Anton Goosen met sy liedjie Deep Blue Sea, saam met my Pieter Koen, net hier op Musiekbox. Luister, jy kan ook vir my musiekvideo versoek instuur, al wat jy doen is, kry iemand om jou af te neem, anders te doen het self, jy weet die selfie video, draai net jou foon dwars, die landskap formaat. Sê vir my wie is, waar jy woon, wat liedjie jy wil hoor en aan wie ons dit moet speel. WhatsApp om dan aan 087-23-7788 en probeer dit vir my voor die woensdag van die sondag sy uitsending doen, dan kan ek jou versoek speel. Luister, ons volgende versoek kom van die prachtige dames van die groep One Voice af. Loer een bykie hier. Hallo julle, ons is One Voice. En ons hoop dit gaan goed met julle allemaal. Onthou om hoop te hou, onthou om te glimlach en onthou dat die lig aan die einde van hierdie donker tunnel weer gesien sal word. Ons liedjie versoek is Jammer van Janie Bey. Baie dankie dames, dis inderdaad een prachtige boodskap. Nou ja toe, Janie Bey of is het nou Janie Bey? Sy het onlangs ook een splinternieuwe liedjie in muziekvideo vrygestel. Ek speel hom dan graag vir jou en hier is sy met Jammer.